Goeiedag. Ons gesels vandag met Marius Scheepers, die outeur van die boek Striking Inside Angola with 32 Battalion. Teen watter agtergrond is hierdie boek geskryf? Goeiedag. Striking Inside Angola with 32 Battalion moet gesien word agter die agtergrond van die konflik wat plaasgevind het tydens die Koue Oorlog. Die jare na die Tweede Wêreldoorlog tot om met 1989 was 'n tydperk waar die wêreld verdeel was tussen die ooste wat die Sowjetunie en sy alliansievennote, die Oosblok lande ingesluit het en die weste wat bestaan het uit die VSA, Brittanje, Europa. Tydens hierdie periode het daar wesentlike konflikte internasionaal plaasgevind wat insluit die Vietnamese oorlog, die Koreaanse oorlog, die Sowjetunie wat uit Afghanistan moes onttrek het en baie belangrik die oorlog wat in Angola en op die grens tussen Angola en Suid-Afrika en Namibië plaasgevind het. Hierdie boek is geskryf om 'n volledige beeld en 'n prentjie te vorm wat tydens 'n baie belangrike periode gebeur het tydens die Angolese Bosoorlog. Daar is al 'n paar boeke geskryf oor hierdie spesifieke Bosoorlog. Waarom nog een op hierdie stadium? As outeur van Striking Inside Angola, a 32 Battalion, het ek die geleentheid gehad om self betrokke te wees by 32 Battalion. Ek is geselekteer as 'n jong offisier om die seinofficier te word vir 32 Battalion gedurende 1983. Tydens hierdie periode was ek ontplooi vir 'n ononderbroke periode van 13 maande in Suid-Angola waar ek diens gelewer het by 32 Battalion se taktiese HK's. 32 Battalion het tydens hierdie periode min of meer 3 of 4 permanente basisse gestig in Angola van waar alle operasies beplan en uitgevoer is. Ek het jarelang navorsing gedoen oor die boek, maar so paar jaar terug het die sogenaamde PAIA, of Access to Information Act, tot stand gekom, wat toegelaat het dat op my versoek heel wat bronne beskikbaar gestel is. Ek kon toegang kry tot geheime dokumentasie en as gevolg van my agtergrond kon ek verifieer en selekteer deur al die dokumente om uiteindelik 'n volledige, akkurate oorsig te gee in 'n kronologiese volgorde van die verloop van operasies, veral tydens die periode 1982-83. Hoekom was dit nodig om nog 'n boek te skryf oor die Angolese Bosoorlog? Geen boek wat gepubliseer is, was in staat om 'n volledige oorsig oor die totale verloop van die Angolese Bosoorlog weer te gee nie. Die Bosoorlog het duidelik plaasgevind in verskillende fases. Striking Inside Angola of 32 Battalion is gerig op 'n baie belangrike fase wat tydens 1982-83 plaasgevind het, wat uiteindelik aangeloop het tot operasie Askari. Tydens hierdie periode het die Suid-Afrikaanse weermag sekerlik sy grootste suksesse bereik en die hoogtepunt bereik tydens die Bosoorlog, wat aanleiding gegee het tot operasie Askari einde van 1983-84 waar tydens daar 'n grootskaalse operasie plaasgevind het teen groot brigades en gevegte het plaasgevind rondom hierdie gebiede. Natuurlik is word daar aandag geskenk aan die aanloop tot hierdie gebeure om net 'n breë oorsig te gee oor die Angolese Bosoorlog en die uiteindelike verloop van die gevegte rondom Kutu Karnaval word natuurlik ook ingesluit om die boek so volledig as moontlik te maak. Hoekom is die Bosoorlog so belangrik vir die geskiedenis? Tydens die Angolese Bosoorlog word daar beraam het minstens 600 000 Suid-Afrikaanse mans en vroue
van alle vlakke van je samenleving aan hierdie oorlog deelgeneem of op een of ander wyse was hulle ontplooi gewees in hierdie konflik areas. Bronne verwys ook daarna dat aan die Angolese kant daar ongeveer 400.000 Kubaanse soldate op een of ander stadium betrokke was tydens hierdie konflik. Dit gepaard gegaan met 'n grootskaalse opbou van wapen en wapentuig wat tot beskikking gestel was. Daar is bereken dat van die 7 mees gesofistikeerde wapentuig van Sowet afkoms, minstens 3 in Angola gebruik was, wat ingesluit het die SAM-8 missielstelsel wat 'n groot afskrikking gedien het vir enige lugoperasies wat die Suid-Afrikaanse weermag kon loods in Angola. Tydens die Angolese oorlog is bereken is ongeveer 500.000 mense gedood tydens konflik. Die oorlog het veral gehandel oor 'n guerrilla stryd op die grens van Suid-Afrika en Namibië wat gerig was op die onafhanklikheid van Suid-Afrika en Namibië. So daar was 'n groot guerrilla oorlog wat aan die gang was. Die Afrikaanse weermag moes teens insurgensie maatreëls toepas om die guerrilla mag te kon stuit. So hierdie boek gee 'n baie duidelike prentjie van hoe so 'n teen-guerrilla strategie gevoer kan word en suksesvol gevoer kan word. Maar teen die einde van die oorlog het die hele oorlog natuurlik geeskaleer en tydens die gevegte rondom Kutu Kanavale het ons 'n semi-konvensionele oorlog gehad waar daar groot gevegte plaasgevind het tydens groot magte. Daar word verwys dat die Russiese T-54-55 tank op baie kort afstand, baie keer selfs so naby as 10-15 meter, met die Afrikaanse olifant tank oorlog gevoer het, wat natuurlik plaasgevind het as gevolg van die omstandighede en die digte plante groei van daai gebied. Watter benadering is gevolg om hierdie gebeure te skryf? Ek beskryf in detail hoe 3de bataljon se verskillende groepe beweeg het, hoe hulle geopereer het in Angola en op 'n daaglikse basis kan die leser eerstehandse kennis kry van wat hulle betrokkenheid in die oorlog was. Maar aangesien ek die sinofficier was en kommunikasie gelewer het, het daar verskeie taakmagte ook betrokke gewees op verskillende tye. Sodoende het ek kommunikasie verskaf aan groeperinge soos 6-1 gemagnetiseerde bataljon en die verskillende bataljons wat permanente basisse aan die diskante grens van Suid-Afrika en Namibië gehad het waar hulle oorgrensoperasies gevoer het met reaksiemag groeperinge. Is daar enige nuwe inligting wat nog nie voorheen gepubliseer was nie? En watter navorsing is geraadpleeg om hierdie boek te skryf? Ek was ontplooi as die seinofficier van 3de bataljon en as gevolg daarvan is ek gestasioneer gewees by 3de bataljon se taktiese HK's binne in Angola waar ek ononderbroke soos ek reeds gesê het vir 13 maande diens gelewer het. So ek het 'n redelike blootstelling gehad aan die operasies, die besluite wat bevelvoerders, operasionele bevelvoerders geneem het tydens daai tyd en kon ek 'n mening vorm oor hoe magte ontplooi is, verskuif is en hoe verskillende operasies plaasgevind het. Aangesien meeste van die operasies berig is op kommunikasiestelsels, radiokommunikasie wat deur my verskaf is, baie van hierdie oorspronklike seine wat by wyse van telegraafdiens versend is oor 'n radio na 'n hoër rangorde was dokumente wat onder my opgestel was en deur my verwerk was. So dit was maklik gewees om na 30 jaar weer daai lers in die hande te kry, hierdie lers te kan gaan en die oorspronklike brondokumente te verwerp om weer deel te laat vorm van die oorsig en die verloop wat vervat is in Striking Inside Angola of 3de Battalion.
Wat was die skrywer se betrokkenheid by die gebeure waarna verwys word in hierdie boek? Soos ek net gesê het, was ek teenwoordig terwyl meeste van hierdie insidente plaasgevind het op 'n stadium. Ek kan dus as 'n ooggetuie kon ek hierdie inligting weergee. Die inligting word gebaseer op oorspronklike brondokumente, die verskillende situasierapporte en kontakrapporte en mynrapporte wat na die hoër rangorde gestuur was. Ek is self 'n praktiserende prokureur, so ek is baie gestel op om die feite objektief en korrek weer te gee. Hoe sal die leser baat vind by hierdie boek? Ek as outeur het myself beperk tot 'n minimum persoonlike onderhoude wat ek goedgunstig kon voer met baie prominente bevelvoerders wat inligting in perspektief kon plaas en wat inligting aan my meegedeel het. Maar het nog steeds getoets aan die hand van die oorspronklike dokumentasies wat tot my beskikking gestel was. Waar kan die leser hierdie boek aanskaf? Striking Inside Angola Free to Battalion is internasionaal beskikbaar op webwerwe soos amazon.com of deur bloot net 'n eenvoudige soektog te doen op Google, sal u die boek kan bestel. Plaaslik word die boek versprei deur uitgewer 50 Degree self wat die boek versprei teen middel Mei 2012 sal die boek op meeste boekrakke beskikbaar wees, maar ook bestel kan word op webwerwe soos kalahari.com. Wie sou belangstel om hierdie boek te lees? Die leser van die boek sou iemand wees wat 'n belangstelling het in geskiedenis en ook militêre konflik. Ons vind dat die jeug deesdae baie blootgestel word aan rekenaarspeletjies waar daar die sogenaamde combat games plaasvind. Hulle sal moontlik insig en inligting kan kry uit die boek uit oor hoe werklike konflik plaasgevind het en hoe dinge in die realiteit verloop wat veel anderster is as waarna hulle blootgestel is. Aangesien daar 'n groot hoeveelheid van die bevolking, ek het reeds gesê plus minus 600.000 Afrikaanse mans en vroue op 'n stadium betrokke was by die Bosoorlog, glo ek dat elke gesin graag toegang tot so 'n boek wil hê, sodat 'n pa of 'n oom vir 'n familielid of 'n kind kan verduidelik wat daar plaasgevind het. Die boek is nie fiksie. Ons het gepoog om dit histories korrek en gedetailleerd aan u te lewer. So die boek sal as 'n verwysing en 'n bron kan dien vir die toekoms. Daardeur sal dit gebruik kan word deur opvoedkundige en skoolinstansies en kulturele organisasies oor 'n wye spektrum.